Groete en liefde aan al my broers en susters. Ons lees in Matteus 4 van die duiwel en die Messias wat in gesprek is met mekaar. Ek wil een gedeelte uithaal en ek probeer net wys hoe misleidend die duiwel kan wees. So ons kyk na Matteus 4 vers 6. Die duiwel se aanhaling: "As u die seun van God is, werp u neer, want daar staan geskrywe: Hy sal sy engele bevel gee aangaande u en hulle sal u op die hande dra, sodat u nie miskien u voet teen 'n klip stamp nie." Nou sê die duiwel vir my, daar staan geskrywe, en hy haal dit aan. Van waar haal hy dit aan? Uit die Ou Testament, uit Psalm 91 vers 11 en 12. Kom ons lees wat staan daar. "Want hy sal sy engele aangaande jou bevel gee om jou te bewaar op al jou weë. Hulle sal jou op die hande dra, sodat jy nie jou voet teen 'n klip stamp nie." Die duiwel het mos dan iets uitgelaat in sy quotering. Op al jou weë is kritiek, want dit beteken 'n gehoorsaamheid aan Jahwe se weë, om in die Torah te loop. Die duiwel probeer om die skrif te gebruik om Yeshua te versoek om teen Jahwe se wil te werk en verdraai die dinge in sy konteks, né? Maar Yeshua antwoord hom in Matteus 4 vers 7. Daar staan ook geskrywe: "Jy mag Jahwe jou Elohim nie versoek nie." En dit vind ons in Deuteronomium 6 vers 16. Hy stel dit duidelik, selfs al is daar beloftes van beskerming, mag 'n mens nie Jahwe toets of dwing om sy beskerming te wys deur teen sy wil op te tree nie. So dis so belangrik dat ons hierdie Torah baie goed ken. En daarmee groet ek julle.